Jules? Môre. Môre infostreamers. Môre Dirk. Gaan dit goed vanoggend met almal? Dit gaan goed, ja. Ja, ek is bly julle het 'n pragtige oggend. Vanoggend die Dinsdag die 23ste, kan dit nie glo nie. Ja? So amptelik is Januarie op sy rug. Amptelik is eintlik voel dit vir my of Januarie nog so 30 dae oor het. Maar Glad nie. Glad nie. Die ouens wat nou hard met jou sal beklei vanoggend is die ouens wat oor 2 dae salarisse kry in hulle rekeninge. dis hy. Daai mense wat op die 25ste betaal. Hulle smile. Hulle het al maandag opgestaan. Ja, maar die probleem is dan nou op die 63ste Januarie het hulle nie geld oor vir 1 Februarie. Kyk, dis skrikkeljaar, nee, daar's mense met baie planne. Dit is die jaar van die draak. Hulle sê baie sukses wag. Maar dit lyk my die sukses moet wag en gaan maar wag vir die einde van die jaar. Ja. En eintlik as jy nou mooi daaroor dink en dit gaan bestudeer, is daardie suksesse einde 24, 25. Glad nie die begin van hierdie jaar nie. Gepraat van suksesse en gepraat van dinge wat nie regloop nie. Ons omgewingsake vandag, toerisme, ons gaan so klein bietjie afwyk van toerisme, nie heeltemal nie. Maar ons gaan so 'n bietjie kyk wat in die koerante aangaan vir 'n verandering. En ons begin sommer met die ondergemiddelde reën op hierdie stadium wat Namibië beleef, al die graangebiede. En daar's groot probleme, baie groot probleme as jy kyk na wat op hierdie stadium aangaan met die Hardapdam wat net 18% vol is. Van der Berg sê dit spel groot en dit is natuurlik 'n groot risiko en probleme vir die boere wat staat maak op besproeiing. Want wat maak jy daarmee? Ek wil nou nie eers praat van Bagdam en Swakopmund en al daai plekke nie, wat ek dink op hierdie stadium seker 14 tot 16% vol is. Wat van water? En gepraat van water, Jules, miskien moet ons net gou kyk wat sê die weer vandag. Ja, op hierdie stadium Dirkas was geen waarskuwings of enige iets vir reën nie. Al wat basies voorspel word is warm tot baie warm. Sê bewolk, gedeeltelik bewolk en warm tot baie warm in die noordooste van die land. Die res van die land gedeeltelik bewolk en warm tot baie warm met 'n paar donderbuie. In sekere plekke, maar dit word nie gespesifiseer nie. Ja. Maar as mens nou so aan dink, ek dink gister en Windhoek ook gister namiddag het die wolke verskriklik opgebou, 'n paar druppeltjies geval. En dan was ek so. Wel van Saterdag, Sondag, gister dieselfde. Nou Johan van der Berg, die weerkenner, sê dat die El Niño toestande het homself soort van mooi geposisioneer en eintlik half begin uitwoed. Sy hoogtepunt bereik hier in Januarie. En as jy kyk na gedeeltes van Suid-Afrika het baie goeie reën tot bo gemiddelde reëns gekry. Die probleem egter met Namibië op hierdie stadium is van so 'n aard dat in die mieliedriehoek of in die graangebiede is die reën tans ondergemiddeld en word daar geen beterskap gedink, gewens of voorspel vir hierdie seisoen nie. In die mieliedriehoek is daar, dis nou Grootfontein, Otawie, Tsumeb, is daar redelike goeie reëns ontvang. Maar soos Jules vanoggend ook gesê het in ons gesels om net nie naaste my genoeg om die oes deur te trek nie. Nou terug by Johan van der Berg se voorspelling. Hy sê dat hierdie El Niño toestande van Namibië gaan voortduur en dat daar moontlik goeie somerreëns gaan kom. Die einde van die jaar, met ander woorde die nuwe somerseisoen. En dis dan November, Desember tot in Januarie 2025. Yes. En slegs dan eers kan Namibië daaraan dink en hoop om goeie of bogemiddelde reëns te kry landwyd. Nou, dit skep so 'n massiewe vraag. En daai vraagteken word net vetter en dikker en hy hang soos 'n donker wolk spreekwoordelik oor ons koppe. Wat gaan word van water in Namibië en wat gaan word van ons huidige water toevoer in ons dorpe wat klaar onder druk is? Kom ek vertel ek net gou een ding vir julle. Vir baie mense maak dit nie saak nie. Ek het net vanoggend by 'n paar sportgronde verbygery en by 'n paar skole en daai sprinkler systems loop laat die aarde bewe. So behalwe as hulle natuurlik boor gehad het en van ondergrondse water gebruik maak, maar dit bring ons nou by 'n ander tammeletjie. Ja, Stampriet. Ek wil gou vir jou by sê Ja. van besproeiings en daai tipe goed. Natuurlik gebarste pype op die stadium. En Ja. Windhoek ek sien ek weet in Kleine Koepe nou die dag is al groot bars klomp water wat verloor. So ek sien volgende in Nelson Mandela Avenue is daar 'n pyp wat gebars het en dit is so baie water dat dit letterlik
die karre ophou. Karre kan nie daar deurry nie. En dis blykbaar iets wat al gisteraand rapporteer is of vroeg gistermiddag rapporteer is. Jules, die probleem daarmee is dis verouderde pype. Yes. En stelsels van windhoek wat oor jare en jare net nooit onderhou is en herstel is nie of vervang is nie. So dis die probleem. Maar ek wil terugkom na ons waterkrisis. So almal gryp nou en sê ja, maar daar's baie water net onder die grond, die aquifers. Maar hier's mense met groot planne. Maar ek weet nie of hulle mooi dink aan wat hulle sê nie, veral in die suide. Jules, wat het ons gister opgetel? Ja, ons het gister vir julle gesê ons gaan so 'n bietjie gesels oor Stampriet uranium. Dirkas, ek wil gou vinnig terugspring oor die reën en daai tipe goed in Namibië. Dit is nou nie lekker nuus eintlik om oor te praat in ons pragtige land nie. Natuurlik in ons graangebiede daai tipe goed. Voere wat in Namibië geproduseer word op hierdie stadium gaan ook lei onder droogte en wat nie water kry en daai tipe dinge nie. En baie van Namibië se voere kom natuurlik uit Suid-Afrika wat ingevoer word en dit speel natuurlik 'n rol op die kostes van ons vleis en daai tipe goed. Die kostes van enigiets. Alles kostes van alles. Winkels. En as gevolg van 'n back and claw in Suid-Afrika, onthou Namibië voer verskriklik baie. Lucerne, graan, enigiets vir voere van Suid-Afrika af in. Van 2019 April maand is die grense gesluit in Suid-Afrika as gevolg van back and claw. Dit is natuurlik 'n siekte wat in gesplete hoefdiere voorkom en 'n siekte wat ook bitter vinnig en baie maklik versprei. Korrek. So Namibië, op hierdie stadium met ons droogte en allerlei tipe dinge en mense wat reeds sukkel om hulle diere kos te gee, het Namibië besluit om natuurlik baie streng vereistes vir invoer van voere in te stel. Gebalde kos, graan, enigiets wat jy hoendervoer of 'n varkvoer. Kom ons gesels daaroor. Julia, gee gou 'n bietjie van daardie vir die ouens wat die voer moet verpak. Kyk en ons as consumers wil ek amper sê ons wat in die winkels instap gaan sien en dat pryse natuurlik in die hemel in gaan skiet. En omdat hierdie streng vereistes van ons kant af kom, as jy nou na die vereistes hoor, gaan dit dalk 'n bietjie snaaks klink en mense gaan wonder wie in Suid-Afrika gaan al hierdie goed doen net sodat ons kan voer kry. Het jy van daai goed daar? Ek het van hierdie goed hier. So dit kan ook half 'n catastrophic uitwerking hê natuurlik op Namibië en ons pryse en allerlei tipe dinge. Net so vir interessantheid van die vereistes en dit is natuurlik deur ons omgewing van landbou en daai goed is dit besluit ons veeartseny. Die eerste een van hierdie vereistes is stoom. Nou net vir interessantheid, bale moet in geslote kamers gestoom word. Die middel van die bale moet natuurlik dat 'n minimum van 80 grade bereik vir 10 minute. Okay, kom ons praat net bale moet gestoom word. Okay, kom ons begin net in 'n kamer. Wel ek dink dis heel waarskynlik so iets soos massiewe skure. Maar hy moet geseël wees. Maar die ouens nou in Suid-Afrika as hulle nou die voer wil uitvoer of ons wil dit invoer, dan moet daai boer of boere moet nou daai fasiliteite gaan bou of gaan skep of skure omskep om 'n kamer, 'n lokaal, 'n skuur te hê waarin die bale gestoom kan word. Okay, gestoom word. So daai ou moet nou daai apparaat gaan bou, laat installeer sodat die bale gestoom kan word en iemand moet nou daardie kort temperatuur moet gemonitor word. Right. Yes. Punt nommer 2. Dit was nommer 1 gewees. Punt nommer 2 is beroking. Okay. En ons praat nie van 'n doobie nie, ons praat van beroking. Net gou terug na die stoom. Onthou jy sit natuurlik weer dan baie van die bale moet droog wees as gevolg van mif en daai tipe goeders en bakterieë wat natuurlik groei in die hitte as die bale nou klaar gestoom is daar in die middel. Groei daar nou baie goggas. Maar hulle sê nie hoe dit behandel moet word. Goed, dit moet nou berook word. Dalk is die beroking deelte daarvan. Tweede een is beroking. Die bale moet in geslote kamers berook word. Nou wonder ek in dieselfde kamer waar die stoom plaasvind die bale rook, want anders die stoom klaar, laat dit afkoel vir 'n tyd lank. Nou moet hy gebombaar word, nou moet hy gerook word. Weer ten minste ander apparaat. Vir ten minste 8 ure. 8 ure. Teen 19 grade Celsius. Nee, dis 'n of. So jy moet of stoom of rook. Okay, goed. Okay, ons het dit uitgeklaar. Of stoom of rook. Okay, dankie Jules. En dan of die veevoer moet vir 4 maande gebaal en in isolasie of kwarantyne gehou word. Okay. So dis 3 goed of. Die een of die ander een of die ander een. En dan kom daai pakkie lucerne of voer kom nou hier aan geklingrap.
as ek dit reg verstaan. Ja, hy moet natuurlik gesewels. Kyk, die ouens wat weet van invoere en uitvoere van wild byvoorbeeld of enige diere wat jy daai tyd voor back and claw in Namibië kon inbring, baie van ons wild en genetika is ingebring van Suid-Afrika. Ja, Moet jy baie eerlik wees. En in daai tyd as jy wild ingebring het, moes jy alle toetse gedoen het op die diere en 'n veearts sodra jy klaar die diere gelei het 'n veearts gekom en hy het die diere gesertifiseer en hy het jou wa met 'n seël toegemaak. En dan eers na die grens, daar waar hulle afgelaai word, mag die seël gebreek word. En dit gaan presies so met voere ook werk. So die hele vrag moet geseël wees, moet gesertifiseer word dan deur 'n veearts en dan geseël word. Ek hoor wie sê, al wat 'n ding is kom en hy mag eers by die plek wat hy afgelaai word en dan op. Wel dieselfde hierso as so 'n vrag hier aankom in Namibië, dan moet dit eers aan die staatsveearts se kantoor toe gaan. Daardie staatsveearts moet dan besluit of daardie trok geseël word, al dan nie, en wanneer dit afgelaai kan word. Nou ja, hier kom jy by die staatsveearts kantoor aan met 'n groot link, en dalk nog 'n interlink, en hy stop hierso en hy sê meneer, hierdie goed is kom uit Suid-Afrika, ons moet aflewer by die plaas. En die staatsveearts sê nee. Ons moet nou eers hierdie vrag van jou seël. Ja. Wie gaan dit seël? Daar by die staatsveearts kantoor daar aan die ander kant Grootfontein. Ja, kyk gewoonlik daar wie jou voerlaai reël of die eienaar by wie jy dit koop 'n veearts en dan moet die ou by wie jy aflaai seker maar sy veearts op. Dis maar hoe dit wil. Maar ek praat van die seelproses. Ja, ja. Hoe gaan daardie vragte geseël word? Goed. Daar is navraagnommer by die NLU, by die Namibiese Landbou Unie, Rina Houg. Haar telefoonnommer is in vandag se koerant. Ek gaan haar skakel. Maar Rina, as jy kyk, jy het gesê jy gaan kyk. Baie dankie vir die lekker geselsie daar in Berrydale. Daar het ek haar raak geloop die afgelope Desember van alle plekke. Maar ek gaan vir Rina skakel en vra sy vir ons volgende week iemand van die Namibiese Landbou Unie reël dat hulle met ons kan kom gesels oor hierdie dilemma wat ons nou in die gesig staan. Ja. Nou, ons het gespring van ondergrondse water wat almal sê Namibië het nie 'n waterprobleem nie. Namibië het 'n bestuursprobleem, 'n kopprobleem. As genoeg water, dit moet net ekstrakt word, pompe moet opgesit word, damme of reservoirs moet volgemaak word. My vraag bly nog steeds, is dit so? Ek het nou die dag op 'n groep, hierdie WhatsApp groepe, ouens was geweldig slim. Verskriklik intellektueel, veral so na 6, 7 in die aand. Dan los hulle 'n land se probleme sommer so op. Sê die ons neem maar pompe, waterpypleiding, man maklik daar van die noorde af. Is dit so? Die idee is dalk 'n great idee, maar as daar geld, wie gaan dit bestuur? Wie gaan betaal word? Deur wie gaan dit betaal word? En so meer, en so meer, en so meer. Planne vir die toekoms, fantasties, ek dink is 'n great idee, die probleem is nou. Ons sit nou met die situasie, dat daar is nie water in die damme nie vir besproeiing nie, en nie vir huishoudelike gebruik nie. Nou kom hier ander slim manne, slim maatskappye, nie een nie, 'n klomp, en hulle is besig om Stampriet heeltemal te oorweldig. Julia, maar daar's 'n ander probleem daar. Ja, ek natuurlik, ons praat nou oor droogte en daai tipe dinge en ek wil eintlik een ding vra, wat is erger as droogte? Dis natuurlik ondergrondse water wat toksies is. Ja. Wat jy kan gebruik. Ja. En dit bring ons natuurlik na die uraanmyn Paspets wat op hierdie stadium besig is om te gebeur by Stampriet. Guys, ek weet nie van die ouens en hierdie is 'n ding wat ons al laas jaar oor getouch het. Ons het Frank Bokmeel was op ons show en hy daaroor kom gesels. Bietjie bespreking gehad en ek moet jou eerlik wees, ek het nie gedink dit gaan realiseer nie, want vir my was dit tog logies dat die disadvantages, die advantages heeltemal oorvat en ek het regtig nie gedink dat ons regering sal besluit om so iets te doen nie, juist daaroor. Ja. Die logika daarvan. Ja. Dit laat 'n mens koud as jy mooi daaroor dink, en dan wonder ons het gister net so vinnig daaroor gesels. Is Namibië nie heeltemal besig om net dood eenvoudig voor die hand al sy bronne uit te verkoop nie, ongeag van die oorlewing van die mense. Absoluut. En diere en die omgewing. Hierdie besoedeling van hierdie waterbronne, ondergrondse waterbronne in die Stampriet omgewing, dit is duisende hektaar. Nee, dit is 6.5 daai aquifer van Stampriet vir so baie, die 6.5 miljoen hektaar. Presies. Waarvoor dit voorsiening maak. Maar nou sê die ouens,
wat hierdie ontginning wil doen van die Iran sê, dis nie 'n probleem nie. Ons kan daai akwifore of daai waterbronne kan ons oor die jare weer skoonmaak. Daar word gesê dit vat tot 35 tot 40 jaar en meer om dit weer drinkbare water te kan kry. Nou my vraag is, wie betaal daarvoor? En dier en mens met ander woorde, nadat hierdie goed nou ontgin is, gebruik is, geld gemaak is, lê daar hierdie dooie kol. Dis soos 'n selkanker. Dis soos een groot graf. Hoeveel hektaar? 6.5 miljoen. 6.5 miljoen Dis hektaar. net die Namibiese deel. Ja. Onthou, daai kom gaan in Suid-Afrika Korrek. van ook in. So hier lê 6.5 miljoen hektaar se graf in Stampriet, een van die gedeeltes van Namibië, in suide van Namibië, wat bekend is vir die voorsiening van vleis. En gesonde boeregemeenskappe wat al baie jare bestaan. Meeste van die water kom onder die duine deur. Kilometers en kilometers wat nou as hierdie Iran ontginning plaasvind, vir ewig sal doodgaan. Absoluut. 'n Mens dink nou net water vir besproeiing of water vir jou diere, maar ek meen soos hy nou sê onder deur die duine, ons plante, ons kameeldoringbome, Absoluut, alles gras, alles. weg. Nou goed, ons het 'n video en hierdie sake alles vandag, die kosvoorsiening is 'n issue, is 'n groot issue. Dit is so groot gevaarteken. Die min water op hierdie stadium of geen water is 'n ontsettende probleem vir Namibië. En dan die roekelose ontginning en dan die uitbuiting van die bronne wat bestaan. Ons het besluit ons gaan vir julle 'n video wys. Yes. En dan as infostreamers gaan ons terugstaan, kyk na hierdie video en besluit jy vir jouself en laat weet vir ons na die video wat jy dink. Ja, Dirkas, voor die ja. video speel gou vinnig, ek het nou nog gepraat van die advantages en disadvantages. Die advantages van hierdie goed en jy kan self gaan lees en 'n bietjie navorsing gaan oor die mens homself. Ja. Wat die mining doen. Jy kan letterlik gaan lees die advantages van hierdie hulle noem in situ mining. In situ leaching. In situ beteken basies op die plek. Ja. Die video gaan nou vir julle baie mooi verduidelik, ons kan daar net bietjie ook daar gesels, maar in situ beteken op die plek wat jy iets uithaal en dan bly natuurlik gemors agter. Dit is nou maar net soos dit is. Nou, as jy kyk na die advantages waar hulle praat as jy navorsing doen, gaan dit oor die mens. Die noise van machinery wat minder is. Die moontlikheid van ongelukke tussen jou werksmense. Wat dan nou minder is, want jy het nie so baie mense in machinery nie. Ja. En dan nou greenhouse gases as gevolg van dit is die 3 advantages wat jy raak lees. Omdat net daar word 'n massiewe hoeveelheid boorgate geboor. Absoluut. En dan word hulle gelink met pype. Absoluut. Massas, myle en myle mense boorgate. Maar die toksiese aspek daarvan, die vergiftiging of die vergiftiging van die onderaardse bronne, want dit is 'n proses, dit is 'n siklus, waar die een word onttrek en die ander een word ingepomp. En dit wat ingepomp word, gaan weer in die onderaardse are in en beset dit en maak dit siek en maak dood. Voordat ons die video kyk, want ek wil hê julle moet regtig waar 'n bietjie met aandag vandag na hierdie video kyk en vir ons sê wat julle dink. Wie sê gou hallo vanoggend vir ons? Dis hy, Kiries draai by ons aangesluit. Hy sê môre julle, goeiemôre Kiries. En dan Wynand, sorry, Suid-Afrikaners, ons buurmense, ons gaan net gou vinnig weer daar iets in die hele kant te gooi. Dis Suid-Afrika krag om te stoom. Ons verwys natuurlik na die stoom van rook, dat ek seker as ons seker. As jy hierdie tipe dinge dink, die rook iets is anders. Dan Nico Engelbreg sê ook môre Nico. En dan Peri sê môre my mense. Nico, dankie vir die saamkuier. Sien jy Vrydag? Ja, Pierre is Vrydag by ons op die show. As ons gaan uitsaai, is al die pad van Walvisbaai. Kom vertel 'n bietjie vir ons wat daar aangaan. Hy het kommentaar gelewer. Ons praat oor 'n siek aarde vandag in ons omgewingsake. 'n siek aarde. Ons praat hier oor ons haglike toestande in Namibië wat reën en dat die ongelooflike hitte. Ons het nog nie eens by die hitte temperature gekom nie, maar sal later. Peer, wat sê hy van die kus? Hierdie het van die kus sê ons see is ook siek en ek dink siek is die regte woord om te gebruik wanneer ons vir hierdie goed praat. Dis as gevolg van die besluite wat ons mense oor ons resources neem, wat ons alles siek raak. So ons see is ook siek, van geen vis tot rooi gety tot mossels wat net vrek en uitspoel. My opinie is die fracking wat hulle nou doen in die see vir olie en gas ensovoorts.
Die Soortgelyk. ding is, ons powers to be gee net om vir hulle eie sak en die van hulle direkte families. Ja. En dis 'n universele probleem. Iemand se kind vra my nou die dag, wat is die gevaarlikste dier op aarde? Sê ek vir hom, die mens. mens. En jy is absoluut reg. Pierre, jy is heeltemal reg. Baie dankie vir daai kommentaar. Julle so terug by Stampriet en die eksplorasie wat tans besig is en die moontlike uitverkoop van die pragtigste gedeelte van Namibië. Hier is 'n video. Luister mooi, gaan dink mooi oor wat hier verduidelik word. Dis beter as wat ek en Julia dit kan doen. En dan na die tyd sê julle vir ons wat dink julle moet die regering doen wat hierdie eksplorasie aanbetref. This presentation is about the dangers of in situ leach mining of uranium in the drinking water aquifers of the Stampriet Artesian Basin. SAUMA, the Stampriet Aquifer Uranium Mining Association, is trying to raise awareness on the risks and challenges posed by in situ leach mining of uranium in the drinking water aquifers of the Stampriet Artesian Basin. We need to understand the risks of in situ leach mining of uranium in the Stampriet Artesian Basin, or SAB. You will see this abbreviation repeatedly in this presentation. This photograph indicates a strong underground water supply when drilling takes place. These are the areas in Namibia dependent on water from the Stampriet Artesian Basin. The red border of the Stampriet Artesian Basin shows it extending into Botswana and South Africa. The Namibian area includes Aminois, Onderombapa, Leonardville, Huachanas, Aranos, Stampriet, Gochas and Kuis, as well as irrigation projects and farms. Numerous analyses by NamWater have indicated that this is top quality drinking water. Of the water source in the Stampriet Artesian Basin, 100% is groundwater. Groundwater is the only drinking water that towns, farms, lodges and animals have in this part of the country year-round. 91% of the water usage goes to irrigation and for town supply. The irrigation boreholes are pumped at 20,000 to 100,000 liters per hour, which is equal to 20 to 100 cubic meters per hour. This figure depicts the geology of the Stampriet Artesian Basin. Orange and yellow layers indicate the permeable sandstone layers of the aquifer. These carry the groundwater. The three sandstone layers of the Aub Formation contain the most water and are heavily pumped. We know from lithological logs of 1,600 water boreholes that these layers extend over the whole basin. The two uranium ore bodies discovered occur at the top layer of the Aub Formation. The uranium occurs as the minerals uraninite and coffinite. Although there is slight increase of uranium in the water in the ore body, this does not diffuse beyond the ore. How can the uranium be extracted? The high water table of the Aub Formation would immediately flood any open pit mining. Underground mine tunnels would also be flooded. The uranium ore can only be mined by in situ leaching using boreholes drilled into the ore body, then dissolving the uranium and pumping it above ground to extract. How in situ leach mining works. The uranium ore occurs in an underground aquifer. In other words, a layer of porous sand or sandstone containing drinking water. The sandstone layer is sealed by layers of clay or clay stone above and below that prevent water from escaping. This simplified image indicates injection and production wells within the uranium ore body. The green arrows indicate where a mixture of water, sulfuric acid and oxygen is pumped into the uranium ore body underground, whilst the red arrows indicate the abstraction or production well in the middle. The mixture dissolves uranium, radionuclides and heavy metals and is then pumped to the surface via the production well. It is now called the pregnant or mine solution. Monitoring wells or monitoring boreholes surround the mine area and are drilled into the aquifer sandstone layer as well as into sandstone aquifers above and below the sealing claystone layers. Wells, in this case, are boreholes. A well is the American terminology and is used for this presentation.
The monitoring wells detect but can't prevent highly contaminated mine solution from leaking out of the mining area into the surrounding areas. At the surface plant, uranium is extracted from the mine solution. A little more acid and oxygen is then added to the remaining water, which is then pumped back underground. The process is repeated until the ore is depleted. Since only uranium is taken out at the plant, other materials like heavy metals and radionuclides accumulate in the water and reach toxic levels over time. Slightly more water is pumped out than is injected into. The intention of this is to try and ensure that the mining solution does not migrate out of the mine area into the rest of the aquifer. The leftover water above ground, which contains uranium, radionuclides and heavy metals, is sent to ponds lined with plastic where it evaporates. When mining stops, the solution left underground still contains high and unsafe concentrations of uranium. This can either be left to naturally disperse in the aquifer, or it can be flushed out using fresh water and then treated on the surface until it returns to pre-mining quality. This restored water is then re-injected into the aquifer. The treatment of this contaminated water can take many years to complete. Restoring the surface area involves decontaminating it, removing any buildings, and replanting all areas that were disturbed. An ancient, deep, pre-Kalahari valley cuts down to below the Alp Formation sandstones. Pictured here is a cross-section of the valley. The red circles indicate where the aquifers are in contact with one another. The geology presents problems for safe in situ leach mining because of the high potential for cross-contamination. These include sandstone layers that are in contact with each other and the Kalahari aquifer sands and numerous leaking fractures in the layers and old leaking boreholes. According to studies conducted, there is a possibility of as many as 70% of old water boreholes leaking, which means there is a high probability for contamination. If one aquifer is contaminated, the others could also become contaminated. The colored dots on the map represent water boreholes that yield more than 10 cubic meters per hour. Red dots more than 50 cubic meters per hour. Blue dots indicate irrigation farms which pump the largest quantities of water. They occur both north and south of the discovered uranium deposits shown as red crosses. The total number of water boreholes in the Stampriet Artesian Basin is about 7,000, each pumping between 0.1 up to 300 cubic meters per hour. You can see how the basin area is covered by exclusive prospecting licenses or applications for EPLs. The black outlined areas and the colored areas are exclusive prospecting licenses for uranium or applications for such licenses. The total license area is 60 to 100 kilometers wide and 400 kilometers long. This is an area of 3.76 million hectares. EPLs cover more than half of the Stampriet Artesian Basin. Here we see the problems that occur with in situ leach mining. The pregnant or mine solution dissolves uranium, dissolves other radioactive minerals, dissolves toxic heavy metals, it adds sulfate to the water. Leakage to other aquifers must be prevented. This is repeatedly mentioned in numerous studies. Old boreholes leak. A study indicates that about 70% of boreholes in the Stampriet Artesian Basin leak. Borehole casings break. Studies showing 60% of failures are due to this. Pumps break down and need replacing, and pipelines break. Many problems are underground where nobody can see them in our drinking water. Contamination does leak away from the mining site. Cross-contamination is highly likely. Radioactivity in abnormal doses is a silent killer that can be slow or fast depending on the dose and the length of time we are subjected to that dose. One cannot see, taste, feel or smell natural radioactivity. It affects multiple organs in our body and causes cancer. People are scared of radioactivity. Tourism and export markets are just two of the areas that will be heavily affected.
The World Health Organization, WHO, guidelines set a safe limit of uranium in drinking water of 30 micrograms per cubic meter. Water in the SAB is below this norm. When a mixture of water, weak sulfuric acid, and oxygen is injected the ore body, the uranium dissolves, forming a highly concentrated mine solution. The dissolved uranium in this solution is thousands of times above the World Health Organization's safe guideline of 30 micrograms. At the end of mining, the solution still contains at least 10 grams uranium per cubic meter. This is 333 times above the WHO guideline and is still underground in our drinking water. The USA currently does not allow acid leaching of uranium in drinking water aquifers because it is an aggressive process that dissolves more than just the uranium. However, a first acid leach operation seems to be on the horizon. Large-scale in situ leach mines use millions of tons of dangerous chemicals every year. The pregnant or mine solution is highly radioactive. The heavy metals also dissolved are highly toxic and build up to high concentrations. All these elements totally contaminate the water in the mine area. The water in the mine area starts off as top-quality artesian drinking water. The rate of flow of the mine solution between injection and production wells is generally between 1 and 10 meters per day. The flow rate for many irrigation boreholes is 4 times as much, which could lead to irrigation causing the toxic mine solution to be drawn out of the mining area and spread into the rest of the aquifer. These are examples of massive groundwater contamination by uranium in situ leach mines in former East Bloc countries, the remediation of which has cost the governments of those countries billions of euros. In Königstein, Germany, remediation took 30 years and it cost the German government 6.5 billion euros. Within these 30 years, 1,600 tons of uranium were removed from the contaminated groundwater. In Straz, in the Czech Republic, cleaning up has been going on for 40 years and will take another 40 years to be completed. This costs the Czech Republic many millions, which the government has to pay. There is only one thing we need to do: prevent in situ leach mining of any type in the Stampriet Artesian Basin before it even starts. The well fields for in situ leach mining have thousands of wells. Well spacing can vary from 9 to 80 meters, but is often only 20 to 25 meters. These are commonly used well patterns. Well patterns can be 5-spot, 7-spot, or parallel lines of wells with an average spacing of 20 to 25 meters. The photograph shows lines of cleared bush and vegetation prior to drilling of wells. 4 drill rigs can be seen in this photograph. Namibians have a responsibility: prevent ISL mining of any type in the Stampriet Artesian Basin before it even starts. Protect critical permanent resources for present and future generations. Protect the health and safety of all Namibians and its animals. Cancel all mineral exploration licenses in the SAB. Prevent any mineral exploration or mining in the SAB. Cancel all exploration drilling permits in the SAB. Private or public experts must support government. Spread the word. Let's join hands and stand together. This list covers about half the publications that have been used to develop our understanding of in situ leach mining. Thank you for your time. Dat is 'n interessante bydrae wat ons gekry het. Ja. Die videoetjie is ook in Afrikaans beskikbaar. Jy kan na die webwerf toe gaan as jy wil. En daarna gaan kyk, maar ons sal ook hierdie video in Afrikaans vir julle speel. Ja, Laat weet wat dink julle? Wat dink julle van hierdie video? Wat dink julle van hierdie sake wat besig is of hierdie plan wat besig is om homself in te burger in die Stampriet omgewing? Ek het natuurlik vir julle die links vir hulle Facebook page sowel as hulle webwerf ingesit. En sommer die eerste ding wat jy sien is daar waar hulle reeds die boorgate gedoen het om vir iets te toets en ek weet nie wat nie. Vir die Kyk vir ontginning. jouself of daar enigiets rondom dit groei. Daar's mos jou eerste teken al. Ja. En Dirkas, ek wil gou vinnig 'n voorbeeld vat. Soos die ouens sê, ja, maar okay, na 20 of na 30 jaar
herstel die bron homself weer. Ek call bullshit. Ek sê dit nou sommer vir jou reguit. Nee, dit is so want daar is ander wetenskaplikes wat sê dit vat tot 60 jaar en daar is geen bewys dat die herstel of die rehabilitasie suksesvol As is. ons net vinnig vir Duitsland vat. Ek meen dit het hulle 30 jaar gevat, nie om dit te herstel nie, dit het hulle 30 jaar gevat en 6.5 biljoen euros om 1600 tonne uranium uit die groundwater uit te haal en dit is nog nie herstel nie. My vraag is Jules, die ouens wat die ontginning doen, Ja. sal hulle daardie biljoene beskikbaar stel vir die herstel van die onderaardse waterbronne en ook die boaardse grond? Ja, ek gee glad nie. Kyk, hierdie hele storie gaan oor 'n Russiese maatskappy natuurlik. As hy klaar is, is hy klaar. Hy het Ja. nie 'n saak verder met wat aangaan in die land en met sy mense nie. Op hierdie stadium lyk dit of Rusland basies al die uranium mining en goed in Namibië wil oorvat. As jy regtig na die statistieke en die goed gaan kyk en maar oral betrokke is. Ek meen, hoe kan ons regering dit enigsins toelaat? As ons dink die goed wat hulle gebruik, swaalsuur, ammonium, carbonate wat hulle gebruik, daar gaan altyd iets agterbly. Ja. As jy mooi na die prentjies kyk het en as jy bietjie navorsing gaan doen, is hierdie boorgate gaan deur jou aquifer onder na die oor toe waar dit gebeur. En daai solution wat gebruik word, daar's geen manier dat jy kan keer dat daar nie een of ander spul is nie. Ja, Dan gaan dit bly agter. Dit bly agter. agter. En dit versprei na die ander are ondergrondse are soos wat julle in die grafieke gesien het. Ja, en natuurlik dan nou, soos ons nou gesê het, in situ beteken nou basies, vir die video dit eintlik baie mooi verduidelik. Beteken basies is op een plek. Ja. So wat hulle doen is hulle gaan na hierdie oor toe wat daar lê as hulle dit gekry het. Hulle sit daai solution daaroor. So die klip wil ek amper sê bly agter en hulle pomp net daai solution uit. Ja, Daai Dis 'n solution kyk, is 'n gaan lê- oplossing. Ja, hulle gaan lê daar bo in 'n gat dis reg. waar die evaporation van die water gebeur. Ja. Even afgesien van die water onder die grond, bo is daar ook besoedeling. Hoe gaan jy keer dat daai goed nie in jou Heeltemal grond reg. laag dan? Heeltemal reg. Wynand het hier vir ons comic gesê, hy sien net rooi ligte, daai boere en mense moet saam staan en 'n teenstaan, dis eintlik hartseer. Ek stem 100% saam. Jy kan natuurlik gaan op hulle webwerf, daar is 'n petisie en hoe jy kan betrokke raak. Ek voel baie van ons mense sê ek sit by die see, dit affekteer my nie regtig nie. Ek sit ten minste ook dit adverteer meer. Kom saak, sit by my huis, jy's oor kan die straat, ek pla my nie is my besoedeling jou huis soort van intrek. Dit is dieselfde argument. Ondergrondse kom in Namibië gaan besoedel word. Kyk, die saamstaan, die boer, daar is verskeie organisasies. Een van die organisasies word gelei deur 'n baie bekende Frank Bokmel. Hy was by ons op die show gewees verlede jaar. Die probleem is dat daar's te min boere in daai wêreld om die regering te staan. Daar is internasionale navorsers, as jy kyk aan die einde van die video, 'n klomp van hulle het Namibië besoek en hier ter plaatse het hulle die navorsing gedoen en hulle het gehelp om na die video en die statistieke saam te stel. Probleem is egter hulle het al die navorsing gevat na hulle universiteite toe en hulle het dit gebruik in pragtige werkstukke wat hulle ingehandig het. Maar hulle is nie in Namibië nie. Ja. En dit is ook 'n deel van die regering, dit is ook 'n deel van die drukgroepe nie. Maar hulle dokumente is toe nou in laboratoriums word dit gebruik vir die navorsing. Maar dis dit. En dis die hartseer daarvan. Ons praat nou van Namibië en ons praat van Stampriet. Soos jy gesien het in die video ook, daar's soveel areas wat hierdeur geaffekteer gaan word. En onthou, moenie vir Suid-Afrika en Botswana miskyk nie. Nee, hulle het in die Kalahari het 'n soortgelyke probleem. Absoluut die storie en En ek dink daai ontginning gaan aan, hè. Is goedgekeur deur die dink- regering. die regering in Suid-Afrika Ja. dit sal dalk nie vir hulle sal nie nou aandag daaraan gee nie, maar ek meen Botswana is streng oor hierdie tipe Ja, maar dit goed. gebeur dan nou tans op Botswana, die ontginning van die olie in ook daar. so, ja. En wat het gebeur? Hulle het goedgekeur en dit gaan aan. Ja, ek dink hierdie absoluut soos Pierre gesê het, ons see en goed wat besoedel word, daai fracking, dit natuurlik speel 'n rol. Kyk, kom ek sê vir een ding. Ons moet elke dag ten volle en voluit leef en ons moet ons natuur en ons omgewing en dit wat vir ons mooi en aantreklik is, moet ons geniet en ons moet dit waardeer. Ek weet nie of ons kinders meer die pragt gaan hê van wildlewe in Namibië nie. Ja. Ek weet nie of in die volgende 30, 40 jaar daar meer sulke goed gaan wees soos groot wildjagters in Namibië nie. Want dan gaan nie meer wild wees nie. Ja. Dan gaan nie meer verdere ontginning wees nie. So dit gaan so desolate, so spookdorp soos Kolmanskop gaan Namibië lyk as al hierdie ontginning plaasvind. Vir interessantheid, ons praat nou vandag oor Stampriet en ek hou altyd daarvan om bietjie verder te gaan soek waar kom die plek vandaan, daai tipe dinge. Het julle geweet, Stampriet is in 1889 gevind. Nee, dit weet ek nie.
Ek ken nie die geskiedenis van Namibië se goed Dit is nie. eintlik baie interessant. En Stampriet beteken dis 'n Khoisan woord. Stampriet, Khoisan. Dit is van die Khoisan woord vir riet, Ja. reed, afgevat. En Stampriet is natuurlik gevind oor sy ondergrondse water en daai fontein wat daar is en dat jy deur die riete moes klim Om by die water uit te skoon kom. vars water. uit te Interessant. Baie interessant. Baie interessant. Ons het ongelukkig nie mense van Stampriet nie, maar ons het mense daar nie ver vanaf die Mariental, Louise, ons sê vir jou baie geluk met jou verjaardag vandag. Louise Nel Visser, ons het daar ook in die proses verloor. Ek dink sy het daar gaan vestig in Mauritius. Kyk, sy was verlede jaar vir amper 'n jaar, 2 jaar was Louise Mauritius toe en ek dink sy het besluit that's the place to be. Ek sou hoop. Ek dink sy is Mauritius toe, maar in elk geval as iemand vir Louise Nel Visser ken van Mariental, stuur vir haar groete, sê InfoStream, stuur vir haar baie groete. Ja, en dan ons het nou nie 'n fotootjie vandag van hom nie, maar Jakkals Jonie, hy verjaar ook vandag, so Jakkalas, as jy kyk, happy birthday. Kyk, hulle is natuurlik klaar besig by een plek, maar nou ja, geniet dit, maak lekker. En dan gepraat van maak lekker, môre Woensdag is Motoring Wednesday. Ons gaan môre met Vincent gesels. Van M&Z Motors. Vincent van Rooyen is môre by ons op ons show. Dit is Woensdag, Donderdag is weer Health and Wellness. Gebring deur die 2 apteke, hier's 'n vinnige promo. This Health and Wellness Thursday is proudly brought to you by Victoria Pharmacy and Highlands Pharmacy. Your health is our concern. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Ons is terug onthou Motoring Wednesday môre en natuurlik Health Wellness Thursday. Vrydag is ons by Kiepies, maar dis 'n ander storie vir 'n ander dag. Peer Souden van die Kus gaan vir ons kom kuier. Peer, bring vir ons inligting saam. Ek wil kyk of jy vir ons bietjie meer inligting kan kry oor die aanwas van skepe wat in Walvis Bay stop om vir refueling. Ek het vinnig net gesien daar is statistieke beskikbaar. Hoeveel meer skepe kom nou Walvis Bay toe vir refueling as gevolg van die krisis in die Rooi See. Ja. So dit kan goed wees vir Namibië. Is die hawe reg daarvoor? Is die hawe gegeer daarvoor, gerad? En jy het gepraat van besoedeling ensomeer. Wonderlik om te dink daar's werksgeleenthede. Dis hartseer om te dink dat Walvis Bay se strate omtrent nie meer bestaan nie. In so 'n slegte toestand dit is. Terwyl die ekonomie net daar by die hawe dit moontlik maak dat geld geïn kan word vir die land. Maar voor jou huis kan jy nie ry nie as gevolg van die klomp slaggate. Gesels saam met ons dan Vrydag. Alhoewel dit gewoonlik kossake is, ons het ook vir 'n chef wat bietjie gaan kos maak. Ons tyd stap anders 2 minute, 3 minute voor. Ons moet kyk. Ons moet gou vir Alstad seker sê wat daar op hulle menu is vandag. Ja, Vandag is natuurlik daar is Dinsdag. Dinsdag schnitzel, Hawaiian schnitzel. lekker. Enigiets wat sê Hawaii is daar pineapple by. Ja, maar kyk, ek is nou een van daai mense wat gestenig gaan word want ek eet pizza op pineapple op my pizza. Eintlik pizza op my pineapple. Ek ook. I love it. Love it. Schnitzel. Daarso as jy in Swakopmund is. Frosties baie dankie. Vir julle heerlik. Ek sien nou al hoe meer Frosties yskaste by Job Duvenage ook. Sien ek ook daar staan 'n Frosties Ja, yskas. daai Darren het 'n kop vir besigheid en hy is besig om nog steeds te groei vir ondersteuning. En dan En dan natuurlik gepraat van jou Duvenage Bushman Meat Supplies. Onthou môre is Woensdag, dis braaidag of jy kan vandag ook braai as jy wil. Ja. Gaan maak 'n draai by York Duvenage Bushman Meat Supplies. daar is hulle. Baie dankie vir ons adverteerders.
Goed, ons moet kyk na die temperature. Ja, Ons sê kyk nou gou. die reën is eers weg. Hierheen is Ons sien weer niks weg, nie, ja. Ons kyk vinnig na die temperature. Ons begin maar weer daar by Arnos 2036, Gobabis 2036, so lekker warm daar in die ooste ook. So ons kyk na die noorde se kant toe, Rundu 1936. So dis lekker warm in die noorde ook. Waar so is is min noorde plekkies hierso. Dan kyk ons gou na sentraal Windhoek 1833. Ons kyk na die kus 1528, Walvis Bay swak op moond 1627 en dan natuurlik Henties Bay 1426 en dan die warmste deel van die land gaan natuurlik weer in die suide wees. Keetmanshoop 2239 en Mariental 2239. So bloedwarm. Ek sien John Grobler se voorspellings vir daardie streek is en hy verwys ook hier na die Hoogveld sowel as hardop streke. En hy praat van gemiddelde temperature, hy sê enigiets tussen 34 en 40 grade. Plus die feit dat daar skaarste aan water is. So sterkte vir daai boere, sterkte vir die mense wat daar bly en ons dink aan hulle. Jep. As hy, Pierre het gesê, hy is in die ship chandling besigheid, Ja. so hy sal met ons kom gesels. Daar's nuwe refineries vir olie wat ook nog gebou moet word. So sien baie uit daarna om jou verslag weer te sien. Ja. So stampvol week. Môre Woensdag, Donderdag en Vrydag. Infostreamers baie dankie dat julle ingeskakel het. Gaan lees bietjie op oor hierdie situasie in die hardapstreek. Laat weet vir ons wat dink julle daarvan. Ek moet sê voor ons afsluit. Daar is ander stemme en ek ken van hulle, ek moet hulle miskien op die show kry, wat sê ons gaan en voer hierdie saak heeltemal te ver. En ons maak hiervan 'n molsoop, maak ons nou 'n groot berg, groter as Tafelberg. Dis glad nie so erg nie. Maar die hele ding rondom die publisiteit wat die Stampriet ontginning tans kry, lyk dit verskriklik sleg, maar dit is blykbaar nie so sleg nie. So dis die ander stemme wat sê bedaar. Maar ek sê altyd, gaan lees, doen navorsing en dan besluit jouself. Van my kant af flat my storie is uit. Tot môre. Sien julle môre. Cheers, bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.